Hoorie engel, gaan jy nou 'n bietjie vir die mense vertel hoekom jy my vir 7 dae net gelos het? Ek kan, maar ek het maandagoggend toen opstaan. Toe jy 7. Nommer 7 uit hierdie 1 tot 7 bedryf van jou. 7 personalities. Maar jy was 'n 7 plus. Dis daar waar jy weet 7 is moeilik. 7 plus is jy weet jy gaan vir 'n paar dae moeilik wees. So toe pak ek my tasse. Toe gaan ek Kalahari toe. Want dit my in elk geval gepas om 'n bietjie alleen te wees. Dit het jou 7, dit het jou 7 teruggebring na 1 toe. Toe kom ek by 'n heerlike rustige huis aan waar jy nommer 1 was. Vir die hele dag. As jy nommer 1. Ja, maar nou kom jy vandag hier in, dan is jy 'n nommer. Jy het net 1 tot 3, maar vandag is jy nommer 3. Toe wat, gaan jy nou jou tasse pak vir 'n week? Ons kan nie so aangaan tasse pak nie. Nee. Maar dan gaan nog. Laat staan net jou geite. Hou op so onnodig mislik wees. Ek is nie mislik nie. Maar jy het heuning in my koppie gegooi. Maar nou moet jy nou maar heuning drink. Dis waar. Nou, wanneer gaan jy nou vir die mense vertel wat nommer 1 tot 7 is? Wat dit beteken? Wat beteken nommer 1 en nommer 1 gaan saam wat se ander een? Want jy sê daar sekere nommers saam. Dis seker net nommer 4 wat alleen is. Dit hang af van jou dag. Dis hoekom 'n vrou 1 tot 7, sy is een van daai 7 enige tyd van die dag. Partykeer die hele dag 1, partykeer 'n 2, ander keer 'n 7, ander keer 'n 7 plus. Maar dan hardloop jy. Jy kan haar nie toe vir 'n week. Maar met die een is maar 'n rustige, loving persoon. Vir wie is daai heuning nou? Nee, ek het klaar, ek kan nie my nog 'n lepel insit nie. Net ek gee jou koffie te maak. Jy drink 3 suiker. Ja, daai een. So, weet een is maar die 7 is maar die moeiliker persoon. Maar is dat nou nog die hele tyd nommer 1? Nee, dis hoekom ek sê dit wissel. Partykeer is jy 'n 1 en 'n 3 en op 'n 1 en 'n 5 of jy's of rustig of jy's moody of jy's sommer kwaad en moody, dis die 7 plus. So julle, 'n man is 1, 2 of 3. 1 super vriendelik, ontspanne, liefdevol, 'n lekker man hè. Dan lekker man. 2 is daai in-betweener nou natuurlik, né? Dis in die middel. So julle is vriendelik, maar julle soek julle eie spasie. Los julle net uit. En dan 3 is freaking mislik. Dis los ons slegs uit. En dan kry o nee, jy kry nog 'n ander een. Man cave in. O, ek het onthou jy kry nog 'n ander ene. Gaan in 'n man cave. So een dag is julle soos heavy aktief. Julle wil huis skoonmaak, julle wil alles buite regmaak, julle wil globes vervang, julle wil alles net regmaak. Maar dit gebeur slegs een keer in about 6 maande wanneer daai persoonlikheid inskop. Die ander keer vra ons julle goed en dan gebeur dit voor Kersfees, maar ons weet nie wat se jaar Kersfees nie. Lysie al hoe langer en langer, dan skuif ons die lysie weg en begin op 'n nuwe een. Daai een. Ek weet nie seker maar. Maar daai het julle dit. Sy was 'n 7 plus. Dan gaan jy. Maar kyk net om hier te staan en gesels het al klaar jou nommer 7 verander. Ag jou nommer 3, hoor nou jy mekaar is ek. Jou mislike nommer 3 is al klaar nou 'n bietjie beter. Ek was nie 'n mislike 3 nie. Jy was! Ek was nie. Ek was 'n 1. Ek was 'n moeg 1. Ek was happy, maar ek was moeg. Ek was 'n moeg 1. As jy kry 'n goeie een en jy kry 'n moeg een. Was papa mislik? Nee. Wat sê jy Bernard? Jy sê ja. Nee. Julle is almal teen my. Dis nie fair nie. Ek gaan kom bad sommer. Moeilike een.